Bek en klauseerbeheer deur middel van inenting is ons volgende onderwerp van bespreking met Dr. Dani Odendaal van Veearts Netwerk. Dani, is inenting vir die beheer of voorkoming van bek en klauseer die enigste opsie wat ons oor het? Ja, jou sin sê die enigste opsie wat ons oor het. Onthou, ons het baie opsies. Ons het opsies deur die beheer van diere, die beweging van diere. Daai opsies is uitgeput. Ons het nie stelsels in plek om dierebeweging te beheer nie. Ons het nie 'n terugsporebaarheidstelsel nog nie. Die siekte soos hy nou is hoogs oordraagbaar. Die enigste opsie wat ons nou oor het, en wat die basis vorm van waaraf ons planne kan maak, is die enstof. Ons moet die enstof hê eerstens, daar waar daar 'n uitbreek is en in omliggende areas, maar ons gaan vandag 'n bietjie breër kyk hoe die enstof meer as dit gebruik kan word. Maar op die oomblik, ons kyk na voelkrale en daar het 'n klomp voelkrale nou positief geword, wat verskriklike goeie beheermateriaals in plek het. Hulle het quarantainplase, waar hulle diere vir 28 dae aanhou en observeer voor hulle na die voelkraal toe bring. En selfs met daai sisteme, het daai biosekuriteit, daai bewegingsbeheer, alles wat ons op hierdie stadium geprobeer het, nie effektief geslaag nie. So ons moet gaan na die volgende vlak toe. Onthou van die Wêreld Dieregesondheidsorganisasie het ons altyd hierdie ding gehad, ons wil die siekte beheer sonder inenting. Ons dan 'n inenting net gebruik in uitbreek. Maar nou het ons geen status rondom bek en klauseer by die Wêreld Dieregesondheidsorganisasie. Ons het geen status. Ons gaan die status weer van die begin af moet opbou. So ons kan nou gaan na beheer met inenting. En dis eintlik al opsie wat ons op die oomblik het. Maar hoe is dit prakties moontlik? Jy moet die epidemiologie van die siekte verstaan. Dis nie 'n siekte wat skielik deur die hele land voorkom. Ons het 'n uitbreek en rondom daai uitbreek het ons diere wat blootgestel is. En as ons daai diere kan beskerm deur inenting voor hulle siek word, dan stop hy net daar. So dit beteken nie ons moet die hele land gelyktydig ent nie. Weet, mense sê altyd, nee, ons sal nie die klein boere se beeste kan ent, ons sal nie daai kan ent nie. Nee, as jy die siekte verstaan, kyk jy na die risikokompartemente. 'n voelkraal. As die voelkraal se diere inkom op kwarantyne, ent julle, onthou hulle gaan net 120 dae op voer wees. So daai enstof gaan hulle die hele tyd beskerm. Jy gaan nooit bek en klou in daai voelkraal kry nie. Jy skakel die risiko dadelik uit. As jy gaan kyk na die melkrye in die land. Onthou, ons vleisbeeste is dit nie 'n ding wat beeste doodmaak nie. Hy kom en hulle het produksieverlies en dit gaan verby. Maar melkbeeste, totale ander siekte. Daar veroorsaak het verskriklike mastitis, mankhede, hoewe wat afkom. Dit vernietig daai kudde. So 'n melkery, en ons het minder as 1000 groot melkerye in die land, kan almal ingeënt word voor die tyd. En dan is dit nie nodig om hulle elke 6 maande of elke jaar te ent nie. Jy kan net weer ent as die risiko hoog is, of daar vervangingsdiere gebore word, wat nog nooit geënt is nie. So daar's 'n baie strategie daar rondom, selfs met ons stoetboere. Op kommersiële vlak, in 'n baie groter area. Onthou, ons boere is baie vinnig. Al beheer die staat die enstof en toedeling van die enstof, sal ons boere in 'n hele distrik net so ent, as daar een geval is. Is nie afhanklik dat die mense, die dieregesondheidstechnici alles moet ent nie. En dan weer in ons areas waar daar gemeenskaplike grondgebied is, waar beeste aangehou word, rondom stede of in die ou kommunale areas. Daar kan op 'n groot skaal geënt word wanneer die probleem daar is, soos byvoorbeeld in KwaZulu-Natal. Daai hele noordelike gedeelte van KwaZulu-Natal moet natuurlik geënt wees, want dis waar een van die bronne is waar ons verspreiding vandaan gekom het. So die enstof, as dit beskikbaar is, is veilig en is bekostigbaar, is dit ons enigste opsie, en die gebruik daarvan en toepassing daarvan, dit beteken nie die hele land moet elke 6 maande geënt word nie. Nee, ons kan baie meer strategies as dit werk. Nou ja, natuurlik my volgende vraag, en dit is oor die beskikbaarheid. Ek dink tydens die RPO-kongres wat onlangs plaasgevind het, het dit ter sprake gekom, en almal het nou nie voorreg gehad om daar te wees nie. So, waarom
is die enstof nie beskikbaar nie? En wat is die oplossing? So ons het die Back and Claw in Daba gehad vir 2 dae. En alwaar ons moes oor gepraat het oor die enstof se beskikbaarheid. Al die agtergrond gekry hoekom dit nie beskikbaar is nie. Die instituut wat dit produseer het 2006 ophou produseer. Kyk, in my etiese en werkswyse is dit ondenkbaar om te dink dat jy skielik ophou om enstof te produseer en vir die volgende 20 jaar maak jy 'n nuwe plan nie. Dit is net ondenkbaar. Maar in elk geval, so daar's 'n klein beweging aan die gang by TAD, by Onderste Poort, om weer klein hoeveelhede te kan maak, maar die oplossing gaan wees dat ons dit laat maak by 'n privaat instituut, heel moontlik in die buiteland. Ons moet net die toestemming kry dat ons stamme kan deurstuur na Pulbrai toe in Engeland. Ek is klaar in verbinding met multinasjonale maatskappye. Almal is bereid om ons te help. Ons moet net die besluit maak dat ons dit gaan doen. Ek dink daar moet geen ander gesprek rondom Back and Claw wees as waar, wanneer en wie gaan die enstof op die grond kry nie. Dr. Dani Odendaal in die ateljee vandag om te gesels oor Back and Claw seer en die beheer deur inenting.